Ek wil net sê, die sop was baie lekker gewees en die biltong was baie lekker gewees en in mense virtuele werklikheid kan een mens baie dinge doen in die lewe. So mense moet net die regte houding hê en dan is alles reg daar rondom. Mense, tweede sessie, houding, tweede sessie oor verhouding. En verhouding is een baie eenvoudige ding. Daar is twee dinge in die lewe wat jou genade, maar ek sukkel om heen en weer, dan is ek soos op die perd, dan is ek af van die perd af, dan is ek hierdie kant en daai kant. Mense, daar is twee dinge wat die lewe vir jou ongelooflik gelukkig of ongelooflik hartseer maak. En as ek na jare as 'n sogenaamde lewensafrigter sê, maar wat is die twee kerngoed in die lewe wat meeste op my tafel kom, wat meeste mense se lewensgeluk raak of mense lewensgeluk bevoordeel of benadeel. En daai twee dinge is 'n werk wat waardig is aan jou talente, want 'n perd sonder 'n resies is 'n perd wat nie gemaklik is nie. So dis die een ding. Jy het iets om te doen met jou talente. Jy het iets wat waardig is aan jou talente. Dis ek moet ook nie aan aftrede glo nie. Ek is jammer vir die van julle wat daaraan glo, maar ek glo in optrede. En ek glo 80 is die nuwe 60 en 60 is die nuwe 40. En dat die mens so baie in jouself het en om te gee. So mense het talent om te gebruik. Maar, en ek het my ou grysse ou vader, wat op 93 eers oorlede is, hy het altyd gesê, Gustav, I want to die with my boots on. En weet jy wat lekker was van hom gewees is? Hy het altyd gesê, Gustav, as ons bietjie snaaks raak hierbo, sê vir my. Maar, omdat hy dit deeltyd gebruik het, het hy dit nooit verloor nie. Want breingesondheid hang baie keer daarvan af, dat as jy heeltyd nuwe stroombaantjies in jou brein skep, bly jou brein gesond. As jy dieselfde ou goed oor en oor doen, dan gaan die mens se brein agteruit. Dit is net so spiere wat atrofeer. So jy die een ding wat 'n mens gelukkig maak, is dat jy iets het wat waardig is vir jou talente. Maar weet jy die ander ding wat jou baie hartseer of baie gelukkig maak, is die teenwoordigheid of afwesigheid van diep, intieme, persoonlike koneksies. Daar is niemand wat op hulle sterfbed sit en wens hulle was nog 'n dag langer op kantoor nie. Maar hulle wens hulle was langer by hulle geliefdes gewees. En daai diep koneksie is die twee dinge wat 'n mens geweldig gelukkig of ongelukkig maak in mense lewe. En die keuses moet jy maak vroeg in jou lewe, maar later dan, soos die Engelse sê, dan recycle die lewe jou om hierdie twee groot keuses weer te maak. Want onthou as jy jonk is en jy is tussen 12 en 30, moet jy gewoonlik vier groot keuses in jou lewe maak. Wie is ek, wat moet ek doen, saam met wie moet ek het doen en wie moet ek glo? Is dit nie interessant nie? Dis die vier groot keuses wat jy in die lewe moet maak. So wie is ek? Want as ek nie weet wie ek is nie, dan kan ek nie my volgende twee keuses maak nie. So as ek weet wie ek is, sê nou maar, ek is nou soos daai charger wat hier is. Daai charger kan nie hier inprop nie. Hy pas daar. So as ek my identiteit ken, dan weet ek wat by my pas. So dit is ook al mense, as jou werkskeuse maak, jy moet weet wat se talent het jy en jy moet koppel dit aan 'n behoefte in die wêreld en dan kry jy selfs geld daarvoor. Maar die tweede ding is, as jy jou derde keuse wat jy moet maak in die lewe, is saam met wie moet ek die dinge in die lewe doen? As jy jouself ook nie ken nie, kan jy jou ook nie goeie keuses maak met ander mense nie. So, ek noem dit die tienertake, maar weet julle wat? Dis eintlik die tienertake wat tussen 12 en 30 afspeel. Maar weet jy, hierdie goeders recycle jou, en dan het jy in die middel van jou lewe, moet jy weer keuses maak, want dan sterf jy huweliksmaat, of dinge moet van vooraf begin, of en mense aftrede, dan sê mense nou, maar wat gaan ek nou na aftrede doen? Hoe gaan ek myself dan besig hou? Of hoe gaan ek my verhoudinge daar hanteer? So die wie is ek is belangrik, identiteit. Dan is die, wat moet ek doen, dis my lewenstaak. En daai saam met wie ek het moet doen, is drieledig. Dis waar ek vanavond wil praat. Daai saam met wie jy moet doen, is jou verhouding in die lewe. En jy het drie sleutelverhoudinge. Die een is daai liefdesverhouding. Die tweede is vriendskapsverhoudinge. En die ander een is jou besigheidsmaats. En glo my, hoeveel in die spreekkamer kom dit nie op my tafel nie. Die moeilikheid wat hier rondom kom, of die vreugde wat hier kom. Goeie besigheidsmaat, jy word skatryk. Slegte besigheidsmaat, hulle is deel jou bankrot. So maak groot moeilikheid vir jou. Dan maats. Ons altyd weet, die reël 1 in die lewe. Goeie maats, goeie oorgang in die lewe. Slegte maats, goeie vriende, goeie lewe. Slegte vriende, slegte lewe. En dan 'n huweliksmaat.
En hoe meer ek daaraan dink, hoe meer besef ek, dit is eintlik die Here wat ons genadiglik help om keuses te maak, want ons dink altyd ons het die wysheid om iemand te ken en ons maak nou hierdie keuse. Maar dit is baie keer dat 'n mens se lewens maak, moet 'n mens oop oë ingaan. Maar daar is daarom ook die bietjie hulp van die Here wat hy vir ons gee om die regte persoon oor jou pad te stuur. So, maats is daar 'n sekere vlak van intimiteit. 'N lewensmaat is dit jy, wat is die verskil tussen 'n vriendskapsverhouding en 'n liefdesverhouding? Die graad van intimiteit. Met ander woorde, jy deel nie, hopelik nie, so baie met jou vriende as wat jy met jou liefdesmaat deel nie. So ek dink dit is die grade van intimiteit en die ding wat mense in die lewe sin gee, is dat ek nuttig voel en dat ek koneksie het. En daai koneksie is dan dit wat 'n mens geluk of mense ongeluk in die lewe bepaal. En die laaste ding is die hele kwessie van wie moet ek volg? Want hoekom is hierdie ding op die agenda? Want as 'n mens, die verskil tussen 'n mens en 'n dier, is basies die volgende. 'n Dier woon nie kursus soos is die by nie, want 'n dier het 'n rekenaarprogrammetjie wat sy lewe rig. Hulle noem dit instink. 'n Dier sit nie daar op die spyskaart en sê, gaan ek nou 'n bietjie die vleis bestel of 'n bietjie vegetariese gereg nie, is of 'n karnivoor of 'n herbivoor of wat ook al. Die dier staan nie daar, die dier hoef nie vorm te gee aan sy lewe nie. Die dier staan nie voor die spieël en sê, wat gaan ek nou aantrek vandag nie, my ou luiperdpakkie of gaan ek nou iets anders aantrek nie. Jy's nou maar 'n issue nou met hierdie goeder. So jy het nou maar jy's gepreprogrammeer. En nou rooibokkie 1 jaar as jy nog jonk, volgende jaar as jy deel van die trop. Maar 'n mensekind word gebore soos 'n rekenaarprogram wat oop is, wat nie eers die basisprogramme gelaai het nie. En vir 18 jaar moet ons die basisprogramme laai vir 'n kind waarop daai kind sy of haar produktiewe lewe moet bou. Met ander woorde, jy het 'n raamwerk nodig. Jy het rolmodelle nodig. Jy het 'n geloofsraamwerk nodig en met ander woorde, die laaste een is, dit is wie is ek, wat moet ek doen, saam met wie moet ek het doen en wie moet ek volg, wie moet ek glo. En daai diepste keuse kan jy vroeg in jou lewe maak, dat ek saam met die plaaslike misdaadsyndikaat of saam met die plaaslike bende, dit is my rolmodelle. Of ek kan besluit ek wil hierdie popgroep of hierdie influencer of ek wil nou daarop, ek wil 'n ou Swiftie wees en Taylor Swift en regtig en op daarop modelleer. Of ek kan besluit, maar wie is vir my die beste vorm van mens wees? Wie het die mens wees die beste versimboliseer? Wie het die beste van mens wees versimboliseer van liefde en regverdigheid, van hart en sag wees, van regheid wees en van ook genadig wees, van genade en waarheid? En dit is Jesus Christus, so dit is die rolmodel. En dit is hoekom mense dan, dit sluit dan weer terug by die begin, ek vind my identiteit in Christus en dan weet ek wie ek is. En omdat ek weet wie ek is, kan ek my sinvolle lewenskeuses maak. Mense, die moeilikheid in die lewe, wat vir my wat elke dag met mense werk, die moeilikheid in die lewe is waar hierdie vier goeders verkeerd. Mense weet nie wie hulle is nie. Weet jy wat is die probleem wat ons vandag woon? Daar is 'n kultuuroorlog in die wêreld aan die gang. Dat mense letterlik wil sê, maar luister, ons hou nie van die ou modelle nie. Hierdie ding, families is goeie goeders ensovoorts. Ons wil identiteit, wil ons de mekaar maak. So daar moet identiteit, kom ons noem het nou maar de mekaarheid kom. En dan is het lekker om dan ander kultuur en ander goeders te skep. Ek dink nie ons besef, ons is in die midde van 'n kultuuroorlog nie. En die heel belangrikste ding daarteen is dat jy gewoonheid besef, wie is ek, wat is ek, ek vind my identiteit, dan kan ek my keuses maak, my werk, my liefdesmaat, my maats, my besigheidsmaats, en dan kan ek het doen uit die basis van, dat ek 'n voorbeeld het aan wie ek aan die hand waarvan ek aan die lewe vir my kan vormgee. Nou, hoe, as ons nou praat van, hoe bou 'n mens, hoe kies ek reg, hoe kies ek die regte verhoudinge, hoe kies ek die regte liefdesmaat? Weet julle, ek het nog net 2 mense dit oor sê, moet daai antwoord gee. En dit is nogal interessant. En een was my pa en die ander was Jordan Peterson. Ek het nog nêrens anders te hoor. My pa het met hierdie ding opgekom. Hy het op 'n stadium gekom en gesê, weet jy, so wonderlik om te sê, weet jy, ek wil nou 'n goeie huweliksmaat wees, of ek wil nou 'n goeie persoon kry en ek wens net ek die regte persoon kry. Maar mense vergeet om die eerste vraag te vra. Ek wil so graag lief gehê word. Weet jy, ek het so begrip vir mense. En ek het so begrip vir mense wat sê, maar ek verlang dat daar net iemand is wat vir my lief gaan wees.
Maar daar kom hy pa met die ongemaklike waarheid en sê, maar is jy liefhebbaar? Weet jy daai ding? As jy begin met verhoudinge, jy begin en sê, ek wil die beste, weet jy die gevaar is, as jy nou, sê nou maar, ek wil nou die perfekte persoon, dan ontmoet ek die perfekte vrou, weet jy, hoekom sal sy my nie wil hê nie? Want ek is nie perfect nie. So met andere, is jy liefhebbaar? So die eerste vraag is nie, hê my lief asseblief nie. Die eerste vraag is jy liefhebbaar? Weet jy wat 'n eenvoudige vraag vraag vir mense? 'N baie eenvoudige vraag. Is dit lekker? Dink nou 'n bietjie vir jouself. Is dit lekker om met jouself saam te leef? Dink jy dis nou regtig lekker om met jouself saam te leef? Daai skerp tong, daai hiperkritiesigheid, daai die mekaargeit, daai is dit regtig lekker om met jouself saam te leef? Hê nou 'n bietjie 'n eerlike oomblik. Dink jy nou regtig is vir ander mense lekker om met jouself saam te leef? Is dit nie 'n bietjie versoberende gedagte nie? En die tweede vraag wat ek vir mense vra is, as jy met mense klaar is, as hulle in jou lewe instap of uitstap, dan bloei hulle of groei hulle? As jy met mense besig is, het jy hulle gebruik of het jy hulle nie gebruik nie? Nou die dag ek lees baie van hierdie goeters, sê hulle, weet jy wanneer verlaat iemand jou? In verhoudinge, wanneer jy jou klaar opgebruik het. En dit is baie keer wat gebeur, dat mense dit sê, maar baie keer, onthou baie keer as jy gewoon het in uit identiteitsoogpunt, is dit net nie die regte tyd nie, mense groei het mekaar uit, daar's baie redes daarvoor, maar die beginpunt van alles is, moenie sê ek wil liefgehê word nie. Sê maar, is dit vir ander mense lekker om saam met my te wees? En mense, as jy daai beginpunt kry, want baie mense het soveel skerp kante, hulle wil liefgehê word, maar genade, kom net nader, en dan sal steek 'n stekelrigheid en sulke skerp kante, nie net attitudes en alles nie, dan is dit net nie lekker om saam met daai persoon te leef nie. So mense, jou eerste punt, gaan sit vanaand, en gaan kyk in die spieël, en hê 'n eerlike oomblik met jouself, en sê, weet jy wat, miskien begin die ding hierby. Het gaan vir mense baie, ek gaan baie meer liefde in die lewe ervaar, as ek net liefhebbaar was. Jordan Peterson het ek nou die dag vir die eerste keer sien ek 'n video wat dieselfde ding echo. Dat jy sê, maar sorg dat jy liefhebbaar is. Dan wil ek begin, en ek wil vanaand kortliks fokus op vriendskap en op enkel lewe, en dan wil ek ook kortliks fokus, die lang gedeelte fokus, oor hoe bou mense sinvolle liefdesverhouding. Weet julle, daar is twee, en dit wil ek vir julle verseker, daar is twee geldige lewensstyl op aarde. Ons dink net altyd, huwelikslewe is die enigste geldige lewensstyl. Weet jy, in die gemiddelde persoon se lewe, is jy helfte van jou lewe single en helfte van jou lewe saam met iemand. Jy word single gebore, jy is vir die eerste 10 jaar, 20 jaar van jou lewe is jy single. En dan trou jy, en dan sterf iemand, en dan sal weer 'n tyd, en dan trou jy dalk weer, of jy trou dalk nooit weer nie, of jy tree nooit weer in 'n verhouding nie. Maar ons dink, daar is net een geldige lewensstyl, en dit is om in verhouding te wees. Verhoudingslewe is een manier, enkel lewe is 'n ander manier. En daar's baie mense wat 'n sukses van enkel lewe maak. Selfs in die Rooms-Katolieke Kerk het die arme priesters het tot die eerste 10 eeue kon hulle trou. En toe kom hulle agter, weet jy, as jy ou getroud is en jy het kinders, dan kan hulle nie so vinnig hulle stuur om vir hulle te gaan werk doen en in die wêreld te gaan vat nie. Toe sê hulle maar hou op trou want jy is nie so beweeglik nie. Dit was eintlik 'n praktiese reëling vir die Rooms-Katolieke priesters wat nou net 'n reël geword het. So daar's enkel lewe is 'n geldige lewenstyl. Ek spot altyd en ek sê daar is om elke lewenstyl te bemeester het jy sekere kernvaardighede nodig. As jy getroud is, moet jy kan compromise. Want jy kan nie alles net self besluit nie, jy moet goeders deel. Maar as jy single is, dan moet jy kan organise. Want ek was lank in my lewe, was ek ook nog single gewees en toe kom ek agter, toe ek een aand na ek vir die 5de Vrydag aand sit en noot vir noot kyk het, alleen in my eie huis, dis toe dat ek vir my Moses 6:6 vir myself gesê het, Here, so kan dit nie aangaan nie. En toe het ek besef, vrouens val nie hier deur die dak in jou skote nie, jy moet ergens nou maar gaan uitgaan en soek. En toe dacht ek dat ek begin waar die Here sê ek begin en ek sê Here gee net vir my belofte. Moet ek nou single wees in lewe of moet ek nou nie single wees? So mense, as jy single is en jy wonder of jy 'n verhouding is, gaan vra vir die Here. Ek sê vir die Here, ek kan nie die toekoms vir my voorspel nie, maar kan ek net iets het om aan vasthou, net 'n belofte. Die Here gee vir my daar 'n teks in die Bybel. Jou huis gaan nog te klein word vir jou. Die kinders gaan in jou ore kom kerm. Kry vir ons 'n groter plek. Jesaja. Ek sê, "Wow, Here, dit klink goed." Meer ek het bietjie biologie op skool gehad. Waar hierdie kinders kry mense ergens. Ek hoor niks daarvan nie. Hier moet iets gebeur.
Mense, baie keer moet jy vir die Here vra, wat is my taak op aarde? Baie keer is jou taak om single te wees. Baie keer is jy ongelooflik handig en beweeglik. Ek kon baie vinnig as 'n enkel persoon verskillende plekke in die wêreld en spring in 'n vliegtuig, sluit jou huis toe, geen verantwoordelikheid nie. So mense, daar is enkel lewe, het sy voordele. En het sy beweeglikheid, elkeen het sy voordele. Maar enkel lewe kan bitter alleen wees. Kom ons wees nou maar eerlik. Hoe gaan 'n mens sinvolle verhoudinge bou as 'n enkel persoon? Tye wat ek so alleen gereis het voor ek getroud was, dan sien jy die mooiste sonsondergang. Dan wil ek dit vir iemand wys, dan staan niemand om dit voor te wys nie. Ek het letterlik eendag gesit en op 'n vliegtuig gesit en ergens op Oostenryk se hoofluggawe en lank nêrens my eie land iets gesien en hier is nog 'n ou SAL vliegtuig en ek wil net vir iemand sê, daar's my land se vliegtuig, daar is niemand om dit voor te sê nie. Mense, weet jy, wat is die ding van enkel lewe? Die enkel lewe is baie keer vrek alleen. En daarom moet 'n mens in vriendskappe, dit wat jy in 'n verhouding by een persoon kry met mens, baie keer in vriendskapsverhoudinge, moet jy dit, die emosionele vervulling wat 'n mens het, moet jy by hierdie persoon kry 'n bietjie hier, en by daai persoon kry 'n bietjie daar. So as jy enkel is, moet jy kan organise. As jy getroud is, moet jy kan compromise. En dit is waar jy dan die toer moet hê. Kan ek vir julle 'n paar net, vir die van julle wat enkel is? En ek gaan nie vra wie dit is nie, hoef nie hande op te steek nie. Net 'n paar enkel lewe tips gee. Weet julle wat is nodig? Daar is nodig dat iemand 'n bietjie leierskap neem in die enkel wêreld. Ek onthou toe ek enkel was, het ek toe nou besluit, joh, ek moet nou ietsie doen. Toe besef ek, wat is die gelukkigste tyd vir 'n gelukkige getroude persoon? Vrydagmiddag 5:00, wanneer jy huis toe gaan. Wat is die slegste tyd vir 'n enkel persoon? Vrydagmiddag 5:00, weer na 'n leë yskas en 'n leë slaapkamer toe gaan. Is nie lekker nie. En toe besef ek, maar kom ons reël iets daar. Ek wil julle net twee interessante praktiese voorstelle maak, miskien drie. Dat as daar in jou jaargroep of jou portuurgroep gaan vat in en kry, hier is wonderlike plekke hierso, so kry 'n koffiewinkel, daai tyd was dit die Nuwe Skafe in Pretoria gewees, en dan vat jy tussen 4:00 en 7:00 op 'n Vrydag aand, en dan kry jy so 3 mense wat saam organiseer, en jy kry 'n tafel daar, waar jy die rooi appel neersit, of die geel serp, of een of ander identifiserende ding, en elke enkel persoon wat jy raakloop, die funksie werk so, die Vrydag aand tussen 4 en 7 werk so, elke enkel persoon wat jy raakloop, nooi jy soontoe wat jy dink kan bietjie bydra tot 'n interessante gesprek. En die reël is, jy hoef nie te kom as jy nie wil nie. Die reël is, jy kan loop wanneer jy wil. En die reël is, jy kan so lank bly, maar jy moet 7:00 huis toe gaan. Want 7:00 begin die mense se aandfunksies. En ek kan nie vir julle sê hoe lekker dit was hier. Dit skep so 'n ruimte. En jy gaan nie daar 'n huweliksmaat ontmoet nie. Jy gaan eintlik net keer dat jy sosiaal awkward word. Want jy gaan eintlik net leer om nog te in verhouding te tree. En dalk gaan jy iemand ontmoet as die Here se belofte vir jou is om te trou. Dan gaan jy met die persoon wat daar is, se niggie, se oom, se tannie, se kleinkind, se wat ook al, gaan jy dan trou. Want dit gaan oor networking. So mense, dit is, as 'n mens enkel is, moet 'n mens regtig ietsie doen. Want die eensaamheid wat mense kry, en veral later in 'n mens se lewe, eensaamheid moet vervang word met gemeenskapsaamheid. En weer een, sê die Here vir jou, maar weet jy, ek wil vir jou in 'n groep inbind. En natuurlik is dit die gemeenskap van die heiliges in die kerk. Maar natuurlik moet jy op 'n manier organise. Weet julle wat is 'n wonderlike geleentheid? Net 'n baie eenvoudige ding. Ek het 'n tannie gehad, ek het net na ek geswat het ek 'n tuinwoonstel gehuur in Waterkloof, so op die Uniegebou afgekyk. Ek het nog die nuwe Suid-Afrika so sien met alles daar van my stoep af daar, van die tannie se stoep af daar gesien. En tannie Elsa het vir my sosiale kuns geleer. Sy het gesê, as jy as 'n enkel persoon die wonderlikste vriendskappe wil bou, kry vir jou een ander persoon, want onthou, jy sal bietjie uitgekuier met jou netwerk. So kry een ander persoon, wat dan, byvoorbeeld 'n man of 'n vrou, wat dan 'n hele nuwe netwerk het, dan nooi jy 3 van jou beste vriende, en hulle nooi 3 van hulle beste vriende, hulle 2 ken mekaar, so jy ontmoet elke aand, kry jy, doen dit so 1 keer 'n maand, ontmoet jy 'n ete by jou huis. En onthou net 'n tafel van 8. Dan Elsa het gesê, as die groep 10 mense is, dan is groep deel in 2, dan is dit nie lekker kuier nie. As dit 6 is, is dit te benouwend. Die perfekte kuier is 8 mense om 'n vierkantige of 'n ronde tafel.
En mense, ek het dit uitprobeer, ek het later in my lewe nie besef dat ek aan Tannie Elsa se raad so nodig het nie. En ek het letterlik gesit en dan nooi ek mense, dan kuier hulle so lekker, dat ek 'n introvert. Dan ruil ek het by my huis, dan hier teen 2 die oggend die mense nog hier geloop, dan geloop ek in die tuin en sê ek, hoe gaan ek hierdie mense uit my huis uitkry? Ek wens hulle wil nou loop. Want die kuier is te lekker. Mense, sien julle wat ek hier bedoel, is, jy kan vir Here vra, Here help my asseblief, ek is alleen, ek wil vriendskappe sluit. Maar hoe bou jy 'n goeie verhouding? Jy begin deur daar te wees, deur in beskikbaar te wees, deur 'n koneksie te wees. En dan moet jy volgens die Here se beloftes werk. Sê maar, as Here vir jou sê, maar kry by die Here 'n duidelike belofte. Wat het hy vir jou in gedagte? Enkel pad, dan laat dit so wees. Lewe kan sinvol wees. Gesamentlike pad, dit gaan sy kompromie ver, laat dit so wees. En dan, as jy dan daai pad stap, sorg net, gaan reël jou vakansies, gaan spring op wanneer daar 'n groep kom, wanneer hier 'n pragtige ensemble kom wat saam met Koos gaan sing, kom woon dit by, organiseer 'n klomp mense. Mense, ons is sosiale wesens, ons is nie daar om te vereensaam nie. Die Here laat die eensames woon in 'n gehuisgesin, staan in Psalms. En as jy nie 'n eie huis is net nie, dan skep jy jou huis is in. Dan skep jy jou vriende. So dit is die enkel lewe tips wat ek vir julle wil gee. En onthou, ek wens vanaand is heeltemal te kort dat ek oor al twee onderwerpe lank genoeg gaan praat. Nou wil ek gaan, sê nou maar jou belofte is, dat die Here vir jou sê, maar ek wil 'n sinvolle liefdesverhouding bou. Regtig 'n huweliksverhouding bou. Ek wil by daai ding begin, daai troue ding begin, wil ek doen. So, dan is wat vir die mense vir my vra, is hoe kry ek 'n gelukkige huwelik? Maar weet julle wat ek agtergekom het wat meeste mense doen? Hulle vra die verkeerde vraag. En as jy die verkeerde vraag vra, dan kry jy die regte antwoord op die verkeerde vraag. En dan, mense, jy kry nie 'n gelukkige huwelik nie. Waar kry ek een? Mense kry nie 'n gelukkige huwelik en jy bou 'n huwelik. En die verantwoordelikheid wat ons daarvoor het, is baie belangrik. So mense bou 'n huwelik. En toe ek dit besef het, toe ek nou die dag, so ek dink het was 2016, het ek gesit. En vir jare, toe ek Sasol se in-huis coach was, moes ek as 'n company counselor huweliksberading doen. Weet julle hoe interessant is dit? Hoekom wil die maatskappy dit gehad het? Want as jy met 'n plofbare proses soos Sasol se Fischer-Tropsch tegnologie werk, wat kan in jou gesig ontplof, dan as jou aandag nie by die werk is nie, ons het die woord gebruik presenteeism, met ander woorde, jy is met jou lyf hier, maar jou kop is by jou probleme, dan maak jy foute hier. Ek het 'n ou in die hospitaal besoek wat sy hande stompies afgebrand is. Hy sê sy vrou wat hy saam is, wat hy 2 kinders by het, wat hy nie meer getroud is nie, wat hy saam geleef het, hom gedamp. En hy was heeltemal ontseenie daar en hy trek die groot switch en hy stroombane en hy brand sy hande stomp af. Hy lê daar in Hydromet Hospitaal in Trigard met sy hande so. Ek sê, wat het gebeur? Hy sê, nee, ek het net nie gefokus. Ek is bekommerd oor my vrou het my gedamp. My vrou met wie ek nie getroud is. En dit is hoekom die maatskappy gesê het, help mense as hulle met, dat ek as 'n maatskappyberader huweliksberading moet doen. Nou in daai tyd en toe eendag sit ek in die spreekkamer beklei die mense so voor my dat ek skoon ontseenie is. Ek het amper vir hulle gesê wat my sielkundige sussie my geleer het. Sy het altyd vir my sit gesê, sy sê vir haar kliënte wat so voor haar beklei, sy sê, weet julle wat, julle kan dit gratis by die huis doen. Hier moet julle betaal julle daarvoor. So, kom ons gaan 'n bietjie aan. So en ek is ontseenie en ek sit en ek gaan uit sommer uit pure frustrasie het gaan sit ek en sê, maar hoe, wat is dit wat mense mee sukkel? 5 jaar down the line, 10 jaar down the line, 30 jaar down the line, 40 jaar down the line. Ek wil my oudste huweliksberading koppel is 93 en 90. En toe hulle met my begin oor seksuele issues praat, het ek my gaan inboek vir trauma counseling by 'n ander persoon. Jy kan sekere prentjies nou, wat jy kan dit nie uit jou kop uitkry nie, dat sal surgically removed moet word. Ek bedoel, dis dit is bietjie moeilik. Maar in elk geval, dit het net vir my besef, daar is hoop, daar is moontlikhede wat ek nie eers van geweet het. Maar nou ja. En mense, dit lei toe daarso dat ek toe nou gaan sit en sê, maar hoe kan 'n mens 'n gelukkige huwelik bou? En ek wil vanaand, ek kan nie, daar's nie naaste by genoeg tyd nie, en ek hoopelik sal ek eendag terugkom en dit in 'n halfdag of 'n voldag seminar kan aanpak, maar ek vir jou vanaand vir julle net 'n voorsmaak gee. Gaan sit en ek besef
daar is maniere om 'n gelukkige huwelik te bou. As mens by die regte punt begin, weet jy waar is die punt wat ek begin het? Ek gaan sit uit pure frustrasie uit en maak 'n lys, sommer net, wat is dit wat op die tafel land? En ek kom agter daar's 12 goeters. So daar's 12 goeters wat wat op die tafel land. Julle sien daar staan die 10 punt toeringplan. So daar's 12 goed en as jy 'n teacher is wat mense goed wil red, hoeveel is in die onderwys, hoeveel is in die docentwêreld? OK. Jy weet mos jy probeer goeters, Rika, jy weet mos jy probeer goeters altyd mos onthoubaar maak vir mense. En toe dacht ek nou, hoe gaan ek 12 goed onthoubaar maak? En ek besef as mens trou, dan is dit mos dit is mos daai ding gee mekaar die regterhand. Dan staan 10 vingers, dis wetlik so voorgeskryf. En dan sê hulle die ringe, gee mekaar die ringe. So daar's 10 dinge en 2 ringe. Toe dacht ek, as ek nou 'n plannetjie het om huwelike te help, is dit 10 dinge en 2 ringe. Want ek besef toe nou, daar's 12 herhalende goed wat probleme veroorsaak. En as ons hierdie 12 goed aanspreek, dan kan ons mos nou 'n bietjie die probleem oplos. Want dit klink vir my na die grootste gemeene deler goeters of die kritiese prestasie areas van 'n huwelik. So die 10 vingers en die 2 hande, dit begin daarmee, en dis hoekom ek het toe nou noem, dit wat ek vanavond met julle wil deel van, hoe bou mense sinvolle huwelik, sê ek, ons moet hierdie 12 goed vat, en ons moet daar aandag gee, en kom ons noem het nou weens gebrek aan 'n ander naam, die 10.2 ring plan vir 'n gelukkige huwelik. Okay, so dis waar dit begin het. Nou, daai 10-12 areas, besef ek toe, dit slat my soos 'n weerligstraal, ek besef toe nou hierdie 12 herhalende goed wat deur letterlik dekades op my tafel geland het, is daar 'n goue draad deur. En daai goue draad is verwagtinge. Met ander woorde, daai 12 areas is daar, sê nou maar daar's verwagtinge oor seks, of verwagtinge oor geld, of verwagtinge oor kommunikasie, en dit word nie vervul nie, dan is dit nie 'n lekker huwelik nie. Wat is 'n lekker vakansie? Sê nou maar, ek kom nou ter goeder trou en ek besluit nou, kom nou, hier nou lekker vakansie, soos ek nou al hier gedoen het, lekker in Victoria Bay al vakansie gou. En ek sê, ok, ek verwag nou so 3 reendaas, ok, 12 daase vakansie, 3 reendaas, ok, en maar die rest hoop ek daarom 'n sonskyn daar. Maar dis 12 torrential rain, net 12 reendaas. Wat sê ek, my verwagting is nie, wat sê ek, het was nie 'n lekker vakansie nie. As jy Lady Diana was, en jy verwagting is, een prins, een prinses, een kasteel, en jy kom achter, ek weet, daar is een prinses, 2 prinsen en baie kastele, dan is jou verwagting teleurgestel. So wanneer is 'n huwelik nie lekker nie? Wanneer iemand vir jou biltong en sop beloof, en vir jou allerhande goeders beloof, en jy kry liefde, nou liefde en kou water sou ook mee kan doen, slossie sop in die biltong, dit klink ok. So mense, wanneer verwagtinge geskep word, en dit word nie vervul nie, nou wat is daai 12, met ander die onvervulde verwagtinge, is die ding wat meeste huwelike in die moeilikheid laat land. En wat is daai 12 verwagtinge? O, daar was 'n nommer 13 ook, wat een van die verwagtinge van 'n huwelik is, daar moet goeie kommunikasie wees. En ek werk toe nou die plannetjie uit, en met groot trots vat ek nou my plannetjie, en ek vat het nou my vrou, en sê, ek is nou hier op 'n ding, ek dink ek het nou goeie reverse engineering gedoen, en ek het nou regtig goeie navorsing van jare gevat, en hierdie ding uitgewerk, en ek wys my vrou die plan. Maar sy is 'n journalist, sy kan lees en skryf en self dinge uitdink, en sy sê, maar jy het een iets vergeet. Ek sê, maar ek sal het inpas. Kon hom toe nêrens inpas nie. En ek besef toe punt nommer 13 is die een wat sy geïdentifiseer het. Nou noem ek die 10.2 ring plan vir 'n gelukkige huwelik plus nommer 13 wat ek my vrou moes gevra het. Want ek het my eie reël verbreek, ek het nie betyds gekommunikeer nie. Maar mense, kom ek gee net vir julle vanaand te voorskou. Vat elkeen van julle julle hande net so. Vat jou hande net so. En daai 10 goeters wat ek geïdentifiseer het, is as jy 'n sinvolle huwelik wil bou, moet jy voor die tyd, voor jy trou, hierdie goed gaan uitklaar, verwagtinge uitklaar. Jy moet, as jy 10 jaar getroud is, moet jy dit nou doen. As jy 7 jaar getroud is, want anders kry jy daai 7 jaar ongemaklikheid wat almal sommer net division, divorce en daai ding. En as jy nou al 30, 40 jaar getroud is, is nooit te laat om hierdie ding weer te doen nie. Want jou era en jou stadium wat jy in die lewe is, het verander. Weet jy dat die eerste ding, en ek gaan hulle so vat, dit is kommunikasie, dit is finansies, dit is seks en intimiteit, dit is kinders, dit is lewensstyl, wat se lewensstyl het 'n mens? Kom ons gaan so deur die 12 goeders, kom ek gaan so vinnig net gou deur. Dit gaan nie almal doen nie, ons gaan nie vanaand tyd kry vir almal nie, maar ek gaan so vinnig skiep deur, ek gaan so 2 of 3 noem.
Weet julle wat is die heel belangrikste ding van 'n huwelik? Jy kan nie oor al die ander 12 goeters praat as jy nie oor kommunikasie praat nie. Want kommunikasie is 'n baie interessante ding. Kommunikasie het 3 doelwitte. Almal van julle maak so uit in 'n verhouding 3 doelwitte. Moet probleme uit die weg ruim, minus tot 0. Hy moet die verhouding bou, 0 tot 100 en hy moet die ding bestuur dag tot dag. Ek noem dit die besem, die troffel en die stuurwiel, die WhatsApps. So die doel van kommunikasie is die immuniteitssisteem van 'n huwelik. Daar is altyd issuetjies. Iemand vergeet dit of iemand is onsensitief daar of jy sê 'n verkeerde ding daar of en is nie sensitief genoeg of wat nie. En dan is daar 'n probleem. En as jy dit nie opbou nie, weet julle wat ek in die spreekkamer agterkom? Mense praat en dan praat hulle nooit goed uit nie. En as jy elke dag so 'n klein dingetjie het. Ek het sekoena my spreekkamer omdat ek so 'n tafeltjie gehad en dan sê nou maar ek hou van interessante tydskrifte en elke kliënt bring vir my 'n geskenk. Sê, "Ag, Gustav, ek sien jy hou van goed. Hier's vir jou nog een." Hulle sit nog een. Na die eerste dag is daar 12 tydskrifte. Dan is daar later is daar na 'n jaar en ek gooi nooit die oues weg nie. So die goedjies wat nie uitgepraat word nie, bou so. Wat staan op meeste egskeidingsdokumente? Ons het niks weer vir mekaar te sê nie. Ons kan mekaar nie meer hoor nie. Ons kan nie meer kommunikeer nie. Weet jy hoekom? Omdat jy nooit goeters uit die weg uitgeruim het. Hierdie klein jakkalsies wat die wingerd verdeel. So kommunikasie is die immuniteitssisteem van 'n huwelik. Met ander woorde, daar kom gif in. Jy moet dit vinnig verwerk. Jy moet dit uitpraat. Dit is hoekom die Bybel sê, moenie die son laat sak oor jou toren nie. Jy moet onmiddellik die ding uitpraat. So as 'n mens op daai punt kom van kommunikasie, wat die belangrikste ding van 'n huwelik is, dan as jy nie kommunikasie het nie, dan het jou immuniteitssisteem daarmee heen. Wat noem jy die siekte wat jou immuniteitssisteem wegvat? Die gevaarlikste virus is nie COVID nie, dit is HIV. Met ander dit is die virus wat jou soldate, wat jou moet verdedig, verlam, sodat die kleinste ou kiem inkom en dan sterf jy. Niemand sterf van AIDS nie. Jy sterf van 'n longontstekingkie of van iets of van TB of so iets. So met alles daar nie kommunikasie in die huwelik is nie, dan het jou verhouding vigs. Dis hoe hard ek het vir mense stel. Dan het jy met ander, dan is jy defenseless. Dan kan jy nie oor een van die ander goeters praat nie. So om daai goed in plek te kry, om kommunikasie weer in plek te kry. Nou die dag is daar 'n kappel, hulle het so skatter ontwikkel. Weet julle hoe wonderlik was dit? Hulle het 'n hele naweek gevat. Hulle sê hulle was so moeg aan haar naweek. Ek het vir hulle tegnieke geleer, kommunikasie tegnieke, dat hulle jare se gelede se goed uitgepraat het. Hulle sê hulle is nuwe mense, hulle voel hulle kan mekaar weer sien. Ek kan jou weer hoor. Dis maar soos in COVID, was die ouens maar so saam toegesluit in hulle huise. En toe moes die ouens met hulle vrouens begin praat. Toe sê jy, ek het nogal 'n interessante vrou. Ek het nie geweet sy is so interessant nie. Ek moes net met haar praat 'n bietjie. Is nogal 'n heel oulike mens hierdie. Maar mense, as jy nie daai goed in plek het nie, tydens COVID het ek gedink, ek gaan ook 'n bietjie rus in my spreekkamer toemaak en dis meer. 5 dae later begin daai telefoonlui sê, ons moet nou dadelik gesels. Ek kry dit met my papiertjies, want jy kan nie dit oor Zoom doen nie, dat ek in gesig, want mense wil mekaar vermoor. Weet julle wat noem mense wat lief is vir mekaar en sluit dit in COVID toe? Witte brood. Wat noem jy mense wat nie lekker is met mekaar nie, wat in elk geval na hulle werke toe gevlug het om net nie, omdat hulle nie met mekaar kan praat nie, sluit hulle toe. Jy noem dit moordpotensiaal. En dit is wat 'n mens moet kommunikasie. Maar mense minus tot nul is nie net al nie. Jy wil tog nie net 'n konflikvrye situasie hê dat jy met mekaar leer om mekaar te praat en op te bou en dies meer. So die hele kwessie van kommunikasie is die beginpunt van en as jy dit nog nie weet hoe nie, mense vra altyd, kan ek bekostig om vir coaching te gaan? Weet jy wat vra ek vir jou? Kan jy bekostig om dit nie te doen nie? Want dit is een van jou sleutel geluksfaktore in jou lewe, werk wat waardig is vir jou verhoudinge en diep intieme verhoudinge. Weet julle wat is ek hartseer oor verlore geleenthede? Ek sê altyd vir mense, julle is so naby en tog so ver. Ek sê altyd vir mense, weet jy, dit vat dieselfde hoeveelheid energie om te beklei as om 'n intieme verhouding te bou. Jy kan daai selle energie gebruik om iets te bou, in plaas van om energie so te vat. Mense, maak julle vuiste so. Nou is ons teen mekaar en ons fight met mekaar, ons is teen mekaar. Mense, kry vir jou doel in die lewe, vat daai gesamentlike energie en gaan vorentoe. Nie die voorpersoon voor jou nak nie, asseblief. Met daai selle energie wat jy teen mekaar kan gebruik, kan jy gebruik en sê, kom ons kry vir ons 'n gesamentlike doel in die lewe. Kom ons tackle die lewe weer saam. Ons is 'n span. Ons is 'n span wat saam die lewe weer vat. So mense, kommunikasie en dan die WhatsApps. Jy moet iemand nie net konflik vermy nie, jy moet dit bou, mekaar oppraat. Maar wat kla die mense wat so huweliksmaats oorlede is, wat ek mee gesels?
Hulle sê, weet jy, ek mis nie net die seks en die intimiteit en die nabyheid en die vashou nie. Ek mis die WhatsAppie van 10 minute voor hy by die huis gekom, het hy altyd WhatsApp gestuur en sê, kan ek ietsie koop, ek ry vir by die winkel. Mense, daai dag tot dag bestuur van die verhouding, is die goeikies wat jy mis. En ek dink dit is daai goeikies wat alles in kommunikasie is. En dan finansies, ek gaan baie vinnig deur dit vanaand gaan, ons het nie naaste my genoeg tyd, ek gaan net so 1 of 2 en interessant is. Finansies is altyd, meeste van die goeders is daar op 'n kleierij oor bronne en die getoutrekkerij daaroor. Oor intimiteit kan ek dalk net iets sê, dit gaan oor verwagtinge. Onthou verskillende lewe, daar is verskillende maniere van intimiteit. Toe, daar is baie mense wat mediese probleme het, wat suikersiekte en al die ding het. Mense, penetrasie is nie die enigste manier van seks nie, daar is 200, daar is 300, 400 verskillende maniere van seks. Jou grootste seksorgaan is jou vel, jou belangrikste seksorgaan is jou brein. Aanraking is 'n seksuele aktiwiteit, jy vat pos nie aan almal nie. Dit is aanraking, daar is maniere hoe mense by mekaar kan uitkom. Mens kan gewonderlike intimiteit hê. Daar is 4 maniere van intimiteit. Fisies, emosioneel, intellektueel en geestelike intimiteit. En ek noem dit die 4x4 van intimiteit. En ons begin ons huwelike altyd met 'n 2x4. Dan slat ons modderpad of sandpad. Want ons is, ons kan so emosioneel so lekker bind en ons kan so lekker saam bid. Maar fisies gebeur daar niks nie en intellektueel kan ons nie saam gesels nie. So hierdie die hele kwestie van intimiteit, om dit te ontsluit, is so belangrik. Die verwagting van werklike koneksie. Nou die dag is daar 'n boerefamilie, die onskuldigste 2 kinders, boere, Vrystaatse boerekinders. As jy net die woord seks noem vir die meisiekind, dan bloos hy sommer so hier uit haar kraag uit. En die ouetjie, as jy die woord seks noem, dan blink sy oë net so, en weet nie wat alles nie. Nou is die verwagting, en nou moet hulle trou, nou moet ek hulle maar aan die hand vat, nou die verwagting is letterlik hoeveel keer, en vra vir haar, sy dink so, 1 keer 'n maand, is nou voor hulle trou, die oukie val omtrent van sy stoel af, hy het, nou, is ook maar goed, ek vra vir hom, hy het so, dink so, 2 keer 'n dag, oom, die arme meisiekie val van die stoel af, en ek kan nou dink, as die verwagtinge, nou, dan gaan hulle op hulle witte brood, nou, dit gaan nie, hier gaan nie lekker, ek volg het daarom op Facebook, hulle het nou al 3 kinders, so, hulle het minstens al 3 keer gedoen, so. Ek weet nou nie wat hier gebeur, nie, maar ek kry ook maar my konynkies, ek het so kappeltjie daar, en hulle kom toe, ek sê, hoeveel keer, die meisie sê, so, die ou sê so 2 keer 'n dag, die meisie sê recht so, ek sê, okay, whatever, is recht so as julle al die tyd het in die sfeer. Maar mense, so intimiteit is daar baie goeders wat 'n mens moet oorsit. Maar weet jy wat is die diepste hartseer in die lewe, wanneer intimiteit verbreek word? So wat is die belangrike? Mense, ons moet oor hierdie goed begin praat. Weet jy wat is die probleem? Ons is te skaam om die vrae te vra. En wat ek toe nou gesit en doen het, ek het nie vir julle nuwe teoretiese ding opgestel daar nie. Ek het vir mense 'n lys van vrae gegee. Gaan sit en hê 12, 13 koffieafsprake met jou maat. En praat met hulle hierdie goed deur, en dan vra jy daai absolute detail vra deur. Want selfs by die geldstorie, nou die dag trou ek, hierdie ouwe, die meisie is te skaam om te vra oor hoe gaan die geldgoeders werk, want sy wil nie soos 'n gold digger lyk nie. En met ander woorde, en ek besef toe nie kom moeilikheid, want hulle klaar nie verwagtinge uit nie, hier gaan groot moeilikheid kom oor wie gaan die geld inbring en wat gaan gebeur. So mense, ons moet gaan sit. Hoe bou jy sinvolle huwelik? Jy gaan kyk wat is die sleutelsuksesfaktore van 'n huwelik en jy gaan praat daaroor, jy klaar verwagting uit en weet jy wat doen jy? Dan commit jy vir die lewe, vir die res van jou lewe om dit waar te maak. Ons het 'n ou professor gehad, hy was so droog soos 'n stuk biltong. Party van julle sal hom dalk ken, Prof. Konrad Wetmar. Maar hy was 'n een persoon, ons het flamboyante professors gehad, maar hy het so ver van hulle vrouens in die kerkbank gesit. So daar was nie baie intimiteit nie, maar Prof. Konrad was regtig die droogste ou stuk biltong, maar as hy mondeling by hom gedoen het, sy vrou bel hom nog, daai tyd hierdie foon met die draad aan, dan het hy so lieftallig met haar gepraat, dat ek sê, hi, die ou prof. En hy het in die klas, het hy eendag ingekom, hy sê, meneere, moet nooit vir 'n vrou sê, jy's lief vir haar, as jy nie 'n leeftyd het om die woorde waar te maak nie. Wow. En dit is jy klaar die verwagtinge uit, en dan het jy 'n leeftyd, want jy, hoe kan ek in hierdie 24 uur, kan ek 'n verwagting waar maak, hoe kan ek het in hierdie week doen, hoe kan ek het in die jaar doen, weet jy wat is die ander dinge, kinders, die hele kwestie van, moet daar kinders wees, moet daar nie kinders wees nie, wat gaan ons met kinders maak, hoe baie stryery is daar in Gauteng, nie hier in George nie, maar in Gauteng, oor verskillende style van kinderopvoeding, nee,
En die een is te sag en die een is te hard. Ons moet daaroor met dit dinge moet uitgeklaar word. En hoeveel kinders, en moet daar kinders wees, en kleinkinders, en hoe gaan die mense doen, en tweede huwelike met kinders, en as jy, ja, daar is so baie komplikasies daar rondom. Maar daar is 'n ou prentjie van my ou familiekiet van 'n hele paar jaar terug. Daar is die ou drie dogtertjies. Hulle is so boos vir my as hulle hoor, ek wys dit, maar hulle is nie hier nie, so be it. Ja. So, dit is die hele kwestie van kindertjies, van ou kindertjies. En dan lewenstyl. Weet julle wat is die interessante ding? As die 5-ster hotel meisie met die kamp in die tentjie daar in Victoria Bay se waar die wind jou heeltemal wegwaai, met daai een trou, né? Weet julle hoekom gebeur dit? Werksverskaffing vir my. Die Here het vir my ook sorg. So die kern hier is, dit gaan oor lewenstyl. En lewenstyl is ook, weet jy, dan sê hulle altyd, in my huis het ons dit so gedoen, en in my huis het ons dit so gedoen. Dan sê ek vir hulle, man, weet jy, hulle gaan nou so lank beklei. Wat van? Julle gaan of terug na julle huise toe, of julle skep hier 'n nuwe ding. Want julle het cricket gespeel daar, en julle daar rugby gespeel, nou speel julle tennis, en julle wil met rugby en cricket reel speel. Bou 'n nuwe familiekultuur, wat van best of both? Kry bietjie die beste uit jou familie. Eenvoudige beginsels. Maar nee, in my manier het ons dit so gedoen. Regtig? So mense, jy kan interessant gaan oor lewenstyl, familiekultuur, wat doen 'n mens daar rondom? Oeg, een wat mense altyd vergeet is grense. Mense, wat is die grense wat jy het met skoonmaas en skoonpaas en sjoe, vandag se tyd daar's te veel stories in my kop dat die manne toe aangedring dat die meisie moet weer uitgaan, net vriendskappe verbreek met almal wie sy geslaap het, toe besef hy moet sy met haar hele vriendekring prys gee. So mense, boundaries. Wat nou? So die hele kwestie van grense, mense, die hele boek van boundaries is een van die belangrike ding, maar mense kan nie net die boek boundaries lees, as jy nie ook intimiteit, boundaries is die beskerming, boundaries is die veilige ruimte, want wie mag in die kasteel inkom en wie mag nie daar inkom nie, dit is die hele kwestie van grense en wie kom tussenin en is daar grense? Mens kan in soveel detail hierin gaan, jy kan sien, ek was soos 'n perd wat wil in detail ingaan, maar ek moet jetski vandag, ek kan nie diep duik vandag nie. En dan rolle. Vrouens, daai asblik ding, nee. Dan stap jy verby, dan sê, die asblik is vol. Dan stap ek en sê, ja, ek sien ook, hy is vol. Kan ek vir julle net verduidelik hoe 'n man se kop werk? Mans hou van 'n doel. Gee vir jou 'n doel en die ou moenie twee doele gee nie. Kan nie so baie fokus nie, net een op 'n slag. Twee goed op 'n lysie winkel, jy sal twee kry. Drie goeders, hy gaan een vergeet. Maar gaan net daar op en sê, weet jy, kan jy nie 'n nice man wees en net vir ons hier asblik nou uitgooi, nou op hierdie oomblik? Ja, na die dag kry ek 'n oproep. Right. Die vragmotor kom by ons huis op nie opgedag. Hier die asblik uit sien. Ek voel soos 'n man. Ek het 'n doel, ek het 'n ding, ek gaan punte skoor. Ek sit hom uit. Ek sê, ek het die asblik uitgevat. Praat net reguit met ons. Geen net vir ons 'n doel. Nie net sê skimp, die asblik is vol nie. Ons kan nie gedagtes lees nie. So mense, rolle. Dit is 'n ding wat uitgeklammerd word. Niemand van julle sê ooit, ek moet ook alles in hierdie verhouding doen, alles kom ook op my neer, né? Mense, dan jy nie reg in 'n negotiate nie, daar moet 'n bietjie rolverdeling wees. Mense moet gaan verwagtinge uitklaar, wie doen wat? Dan moet daar 'n hele kwessie van persoonlikheidsverskille wees. Weet julle hoe handig is dit? In die ou tyd het die ou mense, hulle het verskillende persoonlikhede gehad, hulle het nie geweet hoe mense verskil nie. Dan het hulle beklei en hulle is net diskant moord omgedraai en toe tog maar besluit om terwille van die kinders nie te skei nie en mekaar eindelik gevind en toe tog al effens 'n lekker ou dag gekry. Weet jy, jy kan jou leerkurwe verkort. Toe ek 'n jong seun was, my pa se spreker ons in sy huis, dan kom die mense so toe, dan sien ek hulle skryf daar en sê ek nou, wat doen hulle? Hulle skryf toetsies, psigometriese toetsies. Sê ek nou, hoekom is hulle hier? Nee, hulle is huweliksberading. Dan sê ek, moet mens toets skryf om te kan trou? Jy sê, nee, my pa sê, nee, jy moet voor die tyd met mens weet, waarvoor teken jy op, as jy nou met hierdie aards introvert trou en dit, en dan kan jy na die tyd een verskoning gaan sê, nou, I didn't sign up for this nie. Jy moet voor die tyd weet waarvoor jy jou inlaat, so dat jy jou, ken jouself, ken die ander persoon, verander jou angle.
En mense, daarom is dit, jy kan op hierdie laat stadium van die huwelik, dit is nooit te laat om te gaan sit, en jy moet 'n battery van minstens 5 toetsies doen met mense, en jouself leer ken, jy kan jou leerkurwe verkort, die MBTI, die DISC, die breinprofiele, die shadow match toetse, daar is 'n hele klomp toetse wat 'n mens daar is. En dan het ons nou nog nie eers oor man-vrou verskille gepraat nie. Ek denk, teen die tyd het julle agterkom mans en vrouens verskil. Weet julle wat is die ding wat 'n vrou, die, al die vrouens in my spreekkamer vra? Kan hy net 'n bietjie meer van sy hart met my deel? Dan sê hy, hoe voel jy? Dan sê hy, goed. Maar net dit was al klaar 'n stretch gewees. So twitch, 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 voel, voel, voel. Een van die ingenieurs kom toe na my toe na 'n emotional intelligence seminar vir hulle aangebied het en hy sê toe, o Gustav, so dis nie dat ek nie gevoelens het nie, ek is net nie in kontak met my gevoelens nie. Sê ek, ja. En toe hy nou begin leer, en dit is selfs wetenskaplik bepaal, dat 'n vrou se emosie woordeskat is groter as 'n man se woordeskat. Mens het nie so baie woorde nie. Nou voel vrou se, maar jy gee nie vir my detail nie. Hoe was dit? Is lekker? Was eintlik baie lekker. As hy met 'n vrou gesels het, het hy baie meer inligting gekom het. Nog en detail. Nou vra hulle eens, hoe was die plek, hoe was dit gewees? Ek het al geleer, ek neem foto's, dan sê ek, nee, ek weet nie, kan ek ook wys jou, dit was die dekor, dit was dit, dit was, dis detail. Nee, sê maar, dis mos nice, jy kom ons nou, as dit al behoefte is, gee dit vir haar. So wat is die grootste behoefte? Vrouens sê, kan 'n man nie net meer bietjie in kontak kom met sy emosies en dit deel nie. Sy soek 'n emotional docking port. En as jy so rationeel is soos kan kom, regtig, jy mis uit op een, jy het vat een van die 4x4 van intimiteit se wiele, vat jy weg. Nou ry jy met 'n driewiel. Wat is die man se grootste versoek in my spreekkamer? Kan sy nie net 'n bietjie meer vry met haar bronne wees nie, asseblief? En mense, ja, ek wens ek kan nie oor baie meer. En dan daai ingewikkeldheid, en dan my suster se seun kom na my toe, sy sê, oom Gustav, sê, ek moet my nie oom noem nie, sê, maar hy is groter as ek, jy kan my Gustav noem, sê, ja oom, hy is groot, nou kan ek vir hom nou niks verder sê, nou kom my langs toe en sê, oom, ek verstaan nie vrouens nie, sê, nou, hoekom praat jy met my? Dan sê ek, maar in elk geval, okay, kom ons sit nou maar saam. Hy sê, ek het al die foute wat ek hier gemaak het, en ek het geleer, en ek het met die ander een het anders probeer, en ek het weer 'n bloedneus gekry. Ek sê, maar jy nie agterkom vrouens verskil ook van vir vrou tot vrou nie. En daar is ingewikkeldheid, so ons sit met al hierdie dinge wat 'n mens regtig moet gaan sit. Maar mense, dan die ander ding is wat die grootste huweliksbreker is, want hierdie goeters is, die Engelse woorde is deal makers en deal breakers. Hierdie ding is maak of breek saak. Hierdie 12 goeters kan 'n huwelik maak of breek. As jy ingaan en jy, wat is julle name? Dion en Lazelle. Dion, staan asseblief op. Lazelle, staan asseblief op. En Dion, bring die twee stoele saam. Bring die twee stoele saam. Lazelle en Dion, kom staan hierbo. Weet nie of julle getroud is of nie, maar ek veronderstel dit. Nou Dion, dra die twee stoele. Dan sê, dra die twee stoele in jou hande. Lazelle, staan hier by my. Sy is jou toekoms, nê. Nee. En jy wil haar hels, behels. Maar sien julle deel, julle kan sien, dis 'n nice ou, geef hom 'n hande klap, dis 'n baie nice ou, nee. Maar sien julle, hy dra 'n bietjie bagasie, uit die verlede uit, dalk. Nou, Dion, dis Lazelle, ne? Omhels vir Lazelle, asseblief. Kan ek vir julle net sê, dis die derde keer in 18 jaar, dat 'n man onmiddellik die stoele neergesit het en die vrou omhels het. Al die ander jare het hulle dit met die bagasie. Julle is slim in hierdie wêreld. Geef vir hierdie man 'n groot hande klap. Mense, daar is hy vat maar die stoele saam. Mense, dit is nie lekker om met iemand getrou te wees wat bagasie en dra nie. Ek vra altyd, wat bring jy na die partytjie toe? Wat dra jy in die verhouding in? Daai pyn van die verlede, daai landmyn areas, dat jou huwelikslewe soos 'n skaakblokkie wat jy net 5 blokkies op kan speel, nie ander is ek 'n landmyne wat jy aftrap. Mense, asseblief, en hier is dit belangrik, die huwelik is nie 'n hospitaal nie. Gaan jy sê, ek sal hom genees nie. Ek sal hom help met sy verslawing nie.
Die huwelik is nie 'n hospitaal nie. Jy moet gaan, en dit is wat ek noem van trippeloop life coaching of trippeloop huweliksberading. As jy bagasie het, gaan sit en gaan sorteer jou eie goeders uit en gaan sit met iemand en sorg dat jy as 'n heel mens, nie as 'n stikkende mensie sonder bagasie by die tafel kom, sodat julle in geheel alles met mekaar kan deel. Mense, dit is die een grootste deel. Dis nie net ontrouheid wat die groot deelbreker is van 'n huwelik nie. Dit is bagasie van die verlede. Dan bloei jy op mense wat jou nie gesny het nie. Jy moet swaar kry vir al die ander mense wat voor jou jou maat seer gemaak het. En daarom is hierdie ding belangrik. O, julle kan sien, ek is soos 'n perd wat myself moet terughou. Mense, asseblief, los die bagasie agter, want anders gaan hy dit jou agterhou. En dan die toekoms, weet jy wat is 'n groot probleem? Weet jy wat is die lekkerste ding van 'n huwelik? Weet jy wat is, hoekom gee die Here vir jou 'n huweliksmaat? Jy het 'n lewensdoel op aarde, jy het 'n lewensdoel, ek is amper soos Oprah, jy het een, almal van julle het 'n lewensdoel, as jy nog een wil hê, is nog ene, so jy het 'n lewensdoel. Maar weet jy wat is lekker, dat jy 'n maat het wat jou help om jou lewensdoel te bereik? Weet jy wanneer skei mense, wanneer jou maat jou terughou van jou lewensdoel af? Dis wanneer mense baie keer skei. En daai toekoms is, jy moet 'n toekomsplan hê. En dat jy sê, maar, en dit is wat ek baie keer mense mee help, ek wil daai een boek wat daar op die tafel gelê het, is die lewensontwerpprogram Get a Life. Dat jy sê, wat is my lewensplan? En dat 'n huweliksmaat moet sit en sê, dis wat ek sê, voel die Here vir my sê ek moet doen, dis sê, dan sê, maar hoe kan jy my help met my plan en hoe kan ek jou help met jou plan? Weet jy hoe lekker is dit? Ek was baie lank single gewees, as jy niemand het om jou te help met jou plan nie, is maar 'n bietjie alleen. As jy 'n maat het, wow, dis lekker. As ek koop in haar lewensvisie, sy koop in my lewensvisie, dis nou lekker. So jy moet 'n plan hê. En daai lewensplan, gaan nie die detail in vanaand nie, dis hoe 'n lewensplan lyk daai. En dan die ring van spiritualiteit. Ek het nou die dag twee ateëste gehad, wat mekaar getroud, hoe kom een tot bekering, toe skei hulle. En die ander het gesê, I didn't sign up for this. Letterlik geskei. So ek kan nie met 'n Christen saamleef. So dit was nie omdat die Christen nie nice was nie, omdat die ateïs nie nice was nie. En is die ring van spiritualiteit. En daar's soveel stryery wat 'n mens baie keer hieroor het. En in die ring van getrouheid. Mense, as daar een ding is, kan ek net vir mense vra. As jy die dag trou, liefde is een ding, trou is 'n ander ding. As jy die dag trou, dan sê nie, wat doen jy Saterdag? Nee, ek gaan liefde nie. Jy sê Saterdag ek gaan trou. Weet jy wat is trou? Ek, jy is net ons twee, niemand alleen nie. As dit 'n toksiese verhouding is en gevaarlik is, daar is redes wat 'n mens daar uitkom. Maar moet asseblief nie. Mense, die seerste, diepste sny, as jy vir my in my oë beloof het, jy het vir my gelieg. Natuurlik is daar kan 'n mens vergifnis daaroor kry. Ek het al gesien dat huwelike herstel, wanneer dit gebeur het, wat 'n mens daaruit ook herstel. Ek het al gesien hoe daar horrendes goed gebeur het in mense huwelike herstel. En ek het al gesien dat huwelike misluk oor 'n juicy WhatsApp boodskap. Omdat daai vertroue, dit gaan nie net oor fisiese intimiteit nie, maar emosionele intimiteit. Maar mense, asseblief, laat net jou woord iets werd wees. Ja, ja, asseblief. Hoef dit nie vir my te doen nie. Doen dit vir jouself. En dan die laaste punt, nommer 13. Wat Annelies bygevoeg het, en daarmee wil ek afsluit. Miskien dat ek daar net die laaste paar minute oor gaan. Weet jy hoe belangrik is dit? En ek moet haar eer gee vir dat sy hierdie een uitgedink het. Dat sy vir my gesê het, Gustav, weet jy, as daar's 'n basiese verwagting as jy met iemand trou. Nou is jy getroud en daar's 'n verwagting dat jy wil met hierdie persoon verbind. Jy wil selfs met hierdie persoon prokreëer. Jy wil selfs 'n gesin hê. So as jy 'n gesin begin, dis nogal daunting, nou het jy 'n bietjie hulp nodig, kinders grootmaak vat geld en tyd en inset. So jy wil nie hê hierdie persoon moet so onverantwoordelik leef, hulle self nie in stand hou nie, dat hulle prematuur gaan staan en sterf nie. So jy wil hê hierdie persoon moet hulle self minstens gesond hou. Jy wil nie hê hierdie persoon moet hulle self dood rook nie, of dood drink nie, of dood bedwelm nie. Of incapabel maak dat jy moet in verslawings in vasgevang word nie. So fisiese instandhouding. Weet julle, een van my kliënte sê vir my, weet jy Gustav, as die dominee sê vir my, ek moet baie my vir man lief hê, maar weet jy hoe moeilik is dit om daai ou wat so 3 dae laas gebad het, na knoffel ruik en sy roes en drank lê en afslaap op my bed. Is nie lekker nie. Hy homself nie in stand nie. Is nie lekker om met so iemand getrou te wees nie. So mense, daai instandhouding moet daar wees. Ek sien baie keer, dan sien ek,
een van my coach collega's sit in Katoe, sê sy nou die dag, sy sien daar, en dit is baie keer of die man of die vrou, die man hou homself netjies en die vrou laat haar gaan, of die vrou hou haar netjies en die man laat hom gaan. Mense, daar is een stukkie verantwoordelikheid, dat jy moet aantreklik bly vir iemand anders, nie afstootlik nie, maar dis nie net fisies nie, weet jy wat kom ek achter? Jy moet jou psigiese en geestelike instandhouding reg doen, want weet jy wat kom ek achter? Mense, as jy nie jou gees, allemaal van ons, die put van depressie is beskikbaar vir allemaal, as jy nie jou self bykie manage en sê, luister, as maniere hoe ek my psigies geestes gezond kan hou nie, dan weet jy wat word jy? Krenkie. En is nie lekker om met iemand te wees wat bykie krenkie is. Dit is niemand, daar is een paar goed wat niemand vir jou kan doen nie. Jy moet jou lichaam in stand doen. Niemand kan namens jou bad nie. Niemand kan namens jou sielkundige hygiëne doen nie. Jy moet jouself geestelik in stand hou, dat jy nie gaan staan en in twyfel is. Ek is so moeg vir die arme ouens wat in liefde teleurgestel is en nou die geloof verlaat het en dan vir allemaal nou vertel om nou te sê, ons moet dit nou allemaal nou saam doen nie. Rarig, as jy moet jouself geestelik ook in stand hou vir jou maat. Mense, is dit nie 'n realistiese verwagting nie? Is dit nie wat ons aan mekaar verskuldig is nie? So wat het ek vanavond vir julle gegee? Julle vra vir my, hoe bou 'n mens 'n sinvolle liefdesverhouding? Jy vat die sleutel suksesfaktore van 'n huwelik, daar is hulle 'n handvol, 'n mondvol vanavond, 12 vingers en nommer 13, en jy besef, dit is die, en onthou, hierdie navorsing is berus op retrospektiewe, reverse engineering navorsing. As daar nog iets is, dan sit ons nommer 14 by, dan gee ek het vir jou en sê, maar dit is jou bydra tot die plan, as daar iets is wat ek vergeet het. Maar mense, hierdie is die 12-13 kritiese prestasie areas van huwelik. Of jy nou wil trou, of jy kinders het om te trou, kry sorg dat hulle dit doen, of jy nou al 10 jaar getroud is, 30 jaar en net lus is, maar ek wil uit hierdie verhouding nog meer intimiteit uithaal, gaan sit, klaar weer die verwagtinge uit. Commit daartoe. Maak het waar vir mekaar. Jy gaan sukkel om 'n slegte verhouding te hê. Doe niks hieraan nie en jy gaan gewaarborg moeilikheid hê. So mense, kry mense sinvolle liefdesverhouding? Nee, jy bou eene. En daarmee sluit ek af. En as jylle regtig, hierdie ene, al die boeke is nou uitverkoop, maar as jy regtig hieroor bykie meer wil hê, ek kom een keer in elke nou en dan, bijvoorbeeld een keer in 2 jaar of so iets, het ek hier al seminare aangebied, of in die Kaap, of Pretoria toe, vlieg op soen toe, wat ook al, maar as jy iets hieroor wil hê, dan jy kan letterlijk die QR code scan, of gaan net op die webwerf fixvirdielewe.co.za, dan is hierdie hele PDF lê daar, as jy nieuwsgierig is om die volledige vraag te hê, van wat een mens vir mekaar moet vraag vir jou koffiedates, gaan op die webwerf in fixvirdielewe.co.za, daar sal jy sien die 10.2 ring plan vir 'n gelukkige huwelik. Die 10.2 ring plan. So mense, hoe bou 'n mens 'n gelukkige huwelik? Jy gaan kyk wat is die kritiese prestasie areas. Ek sluit laastens af, as jy wil besigheid doen, dan, jy kan of bankrot speel of nie, wanneer speel jy nie bankrot nie, wanneer jy die reels van besigheid speel, jy moet 'n goeie product hê, wat help het jy die product, maar jy het nie klente nie, wat help het jy het klente in die product, maar hulle weet nie daarvan nie, het bemarkingsplan nie, wat help het jy het nie cashflow nie, besigheid het kritiese prestasie areas, en huwelik het ook, ek noem het die 13 goeders, die 10.2 ring plan plus nommer 13, dis hoe huwelike werk, gaan sit, klaar verwagtinge uit, en dan is dit moontlik om 'n huwelik te bou. Waar gaan het hier? Laaste gedachte. Mense, ons kan theoretisch praat, ons kan hoogheilige allerhande goeders sê. Een huwelik word praktisch beleef op hierdie 12-13 areas. Gaan sit, vernuwe jou huwelik, die lewe is te kort, vir slegte koffie en nie genoeg intimiteit in die huwelik nie. Vat jou huwelik, gaan sit om, bou om verder, blaas weer lewe in. Het sal 'n voorreg wees om selfs met julle verder contact te hou daaroor. Het was lekker saam met julle vanavond, mooi loop.